hou jy jouself kalm tydens 'n assesseringstydperk? Jy moet werk, jy is mamma, daar's goed wat moet môre klaar gedoen wees en jou kind skryf eksamen. Jou kind voel daai stres aan. As jy nie self vir jou kind kan help met assessering nie, maak seker dat jy die regte persoon kry om jou kind te help wat pas by sy persoonlikheid. Die lewe is nie maklik nie. Die lewe is nie regverdig nie en dit moet jy ook vir jou kind leer. Jy gaan nooit die perfekte persoon kry nie of jy gaan nooit die perfekte persoon wees om die konsepte vir jou kind te leer as jy gespanne is nie. So maak seker dat jy alles in jou vermoë doen om rustigheid vir jou kind daar te stel tydens assesseringstydperk. En ek weet, mammas, dit is nie maklik nie. Dis 'n moeilike tyd. Daar is baie stres, daar is baie werk wat jou kind moet leer. Op 'n jong ouderdom word daar baie van hulle verwag. Sterkte vir jou en ek weet jy kan dit baas raak, want jou kind is vir jou gegee vir 'n rede. En jy ken jou kind. Jy ken jou kind se behoeftes. Wees kalm, dit sal reg uitwerk.